Chester on OFM, the sound of your life. It's a norm, pretty very good. Who was it? Size Annie. Annie. Size Annie. Ik heb het amper gezien, Natasha, maar... Nee, we gaan niet met Natasha. Oké, ons het voor Annie, jy het maar uitgekiet, ek het handskoene. Hoekom het ek handskoene aan? Oké, dit is om te beskerm tegen die bloed en dan natuurlijk die baba. Ja. Ook. Dus maar net dat ons nie oor en weer infecties kry nie. Jy het jou handskoene aan, jy het jou brille op. Jy het van jou MacGyver brille gegeen. Ja, dit is, as daar op sy volkspad, laat het nie in jou oor inkom nie. Ek lyk goed met die brille. Nou, wat is die eerste stap? As ons nou in die theater ingaan, waar is ons nou in die proces? Oké, okay, eerstens, jy het natuurlijk jou teken symptome van wanneer een vrou in krom ingaan. Deel daarvan is contracties, water wat breek, jy het een mucusprop wat uitkom. En dan, jou grootste teken is natuurlijk jou kroning. Kroning is wanneer die koppie uitkom, wanneer jy daar bulging sien. Is dit wat ek bezig is om te sien hierso? Dis daar, ja. Oké, okay, wat is die eerste stap? Wat doen ek? Ek panic. Okay, dan gaan jy nou, jy het nou jou ma gemakkelijk gemaakt, nee? Mama leen nou mooi op een kombaasje, jy het een kombaasje oorag gegooi, ons beskerm maar, ons wil nie te veel wat mense allemaal sien wat om haar aangaan, nee? Oké, okay, dan gaan jy net jou hand basis neersit op die kopje, net om te verseker dat sy nou nie daar uitpop en ook vir mama of vir baba seer maak, so ondersteun het. Oké. Okay. Wat doen ma nou op die stadium? Op die stadium, as sê jy vast like nou druk. As, ja, as okay. Panty, waar jy lekker asemhaal. Ja, sy het dit vir ons gedoen. Okay. Dan, as sy nou die contractie krijg, dan druk sy die kopie uit. As die kopie uit is, mama hou op met druk. Okay. Okay. Kopie, heeltemal op met druk. En nou wat? Heeltemal op met druk, dan begin sy weer te pat. Dan moet jy die nek stabiliseer. Aandoek, dan vee jy gewoon net af die neus en die mondjie, sorg dat al die voeg net daar waar die neus en die mond uit is. Okay. Okay. Dan kyk jy gou-gou, is daar ook 'n koord om die nek, is daar geen koord om die nek is nie, dan nou reg. Het blyk vir ons as koord is nie. Ja, dan moet jy nou weer druk. Okay, ek kan nie daai geluid maak nie, maar okay, ek druk nou. En dan gaan babietjie nou uitgly. Okay. So jy moet nou versigtig wees, baba is baie glad, laat babietjie nie val nie. Twist die soort. Okay. Dan sê jy kan maar druk. Okay. Ja, 100%. Nou sit jy nou vir baba so op sy neer, dan maak jy hom gaga bietjie droog, oorlogsbus, vir jou mooi skoon en so aan. En nou huil ma. Okay, nou kan jy, nou, eerstens wat nou baie belangrijk is, is jou tyd van die baba wat sy geboorte, dit is nou 16:39, okay, dan wacht ons dan gaga hier so, ons kyk, die koord gaan nou pulseer, hy gaan nou so klop. Voel ek op enige stadium hier so nou ietsie? Nee, glad nie. So nou, okay. Alles is nou voorbij. Is nou mama Lena net rustig. Ons verduidelik al gegaan, ons is bezig om die babiekie droog te veeg. Oh, ja, sjoe. Droog te veeg. En dan wacht ons laat die koord opgepulseer. As die koord opgepulseer het, dan gaan ons gaga die koord knip. So jy gaga vir my 15 tot 30 cm van die naal af. Okay. So maar die dokter doen dit dan? 15 cm. Soveel, ja. Ja, so. Okay. Okay, so eerste koord kom, eerste koord kom daar, jou klank. Okay. Dan sit 7.5 is daar so. So. Wat wie nou? Ok, ek gaan nou nie heeltemal in klip daar nie. Ek sal vasthou. En babietjie moet nou skree op die stadium, right? Ja, babietjie skree nou. Ok. So nou het jy hierdie koord geknip? Knip jy hom daar. Knip jy hom daar? Ja, ok. Dan sy nou af, dan wacht jy nou bos op die placenta om uit te kom. Babietjie gaan nou mama toe. O, ek gaan nou daar toe. It's a boy. Wat noem ons om? Nee, is daar. Ons noem nie. Fanny. Fanny, ek gaan. Is dit hoe klein hulle is? Ja, dat is fijn. Is er niet gewoon een kleine... Kijk, dan wacht ons niet voor die placenta om uit te komen. Only on OFM. The sound of your life.